Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ja, dis nou daai tyd van die jaar. Dis middel Desember en normaalweg hierdie tyd van die jaar, dan is dit so dat ek my laaste oggendboodskapie uitstuur vir die jaar. En dan gesels ons eers weer hier baie naby aan middel Januarie. Maar in hierdie tydperk wil ek vir u sê, u moet 'n fantastiese Christusfees hê. Laat Christus blink in alle omstandighede rondom u Kerstydperk. My vriend, u moet dit geniet. U moet dit saam met die familie geniet. U moet dit saam met die vriende geniet. U sien, want 'n kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee en die heerskappy is op sy skouers. Hy word genoem Wonderbaar, Raadsman, Sterke God, Ewige Vader en Vredevors. Mag hierdie Christusfees vir u fantastiese tydperk wees om saam met die mense te geniet. En dan breek 31 Desember aan, 'n nuwe jaar, nuwe blaadjie wat omgeslaan kan word, 'n nuwe begin, 'n skoon boek. Mag die nuwe jaar 2026 vir u die mooiste jaar ooit in die lewe wees. Dit wat in die lewe nog nie waar geword het nie, dit wat die Engelsman praat van 'n bucket list, mag dit in 26 gebeur. Mag u 'n fantastiese jaar hê. Ek wens dit vir u toe met Christus aan die bopunt. U moet dit geniet en as dit die wil van Jesus is, dan sien ons u net hier voor. Dan gesels ons weer. Herlewingsgroete.